Nee? Nee, binnekant staan. O, jy wil hê ek moet daar binne. Ek het nou hierso so 'n koffietjie gemaak. Hierdie ou is nou op 3 bar. Ek het nou nie 'n koppie hierso nie, so ek gaan hom nou net gou probeer stoom in 'n gewone purge met gaan kyk hoe al die dinge is uit. Dan gaan ek die Pieter. Pieter, jy moet nou loer hier. Kyk. Jy kan praat hier net loer. Kyk hier. Kyk hier, kyk hier. By die huis vergeet. Kyk hier. Kyk hier binne. Ek het so 'n bekertjie by julle gekry. Ek het my bekertjie by die huis vergeet. Gee hom gas, Johanna. Ja. Dit maak hom mooi. Jy gaan nie hom plaas nie. Ja, nie nou nie. As ek hom net los, gaan dit dalk gebeur. Ek het nou nie my metaalbekertjie nie, so gaan ons sommer so 'n koppie bou. Maar dis mos nou 'n cappuccino. Nou cappuccino, so ek het nou klaar my koffie gebroei hier in. Het jy nog daai baie wat ek daai tyd vir jou gegee het, dat ek vir die eerste keer daai klein bietjie opvou? Ek het nou 'n lekker bekertjie gehad dat ek hom nou baie lekkerder gegooi. Nee. Sien, dis nou nie, hierdie beker is nou nie gemaak vir gooi nie, maar. Nee. As ek jou nou mooi kan wys. Foam wat jy hierso kry. My genade. Ek gaan nog 'n bietjie melk stoom. Maar ek het hom bietjie sterk gemaak. Die bekertjie is ja. Wat is hy? Dit is cool, né? Waar het jy op hierdie idee uit? Ek maak koffie by die kerk, so. Okay. Doen baie koffie. Maak so. Nou wat betaal jy vir die barrister melk? R20. Is nie, is gewone dieselfde prys as 'n gewone long life. Maar die beste is Spar se melk. Ek het nog nooit eers so iets gesien nie. Jy het van die triek om te stoom, dis waar dit oor gaan. Ja. Nou gaan doen is gaan hom die koppietjie vat nou 'n bietjie minder spasie as daai bekertjie hier, daai spesiale barista bekertjie wat ek het. Okay. Wat ek nou gaan doen is ek gaan hom in 'n koppie gooi. Terwyl hy het lekker microfoam.